Goeiedag gemeente en baie welkom bij Weekliks. 2020 se 40 dae reeks lê voor. Kom ons gaan kyk wat alles rondom dit gaan gebeur. Hierdie jaar se tafelgesprekke kan deur een en elkeen baie gewoon word, sommer daar in die gemak van jou eie huis. Ons skop af op woensdag 12 Augustus, 7:00 die aand, en dit sal deur middel van Facebook uitgesaai word. Ons gaan lekker saam gesels vir plus minus 40 minute. En indien jy die geleentheid misgeloop het, kyk die volgende dag uit op YouTube. Daar sal woensdagoggende om 10:00 'n spesiale Bybelstudie geleentheid uit die 40 dae boekie aangebied word hier in ons Artossaal, spesiaal vir diegene wat nie toegang het tot Facebook nie. Indien jy 'n plekkie wil bespreek, kontak gerus vir Lize Meyering. Het jy al gehoor dat jy bazaarkos kan bestel en dit by die huis kan geniet, net in tyd vir ons tafelgesprekke? Daar is elke week iets anders op die spyskaart en kan tussen 5 en 6:00 hier by die kerk opgetel word op woensdagmiddag. Bestellings is reeds oop en sal elke week sluit, die Sondag voor daardie Woensdag se tafelgesprek. Die bestelvorms is beskikbaar op al ons platforms. Verlede Sondag het wie ook al wou hier by die kerk 'n draai kom maak om hulle gedrukte weergawe van die 40 dae boekie te ontvang. Dit was 'n wonderlike ervaring om die gemeentelede weer in die oë te kon kyk, lekker geselsie aan te knoop en saam te kom bid. Kom ons gaan kyk bietjie wat het gebeur. Indien jy op soek is na gedrukte weergawe van die 40 dae boekie, kontak gerus vir Sonja by die kerkkantoor om dit te kom oplaai maandag tot Vrydag tussen 9:00 en 12:30. Maar vir nou is dit eers al van my kant af. Sien julle volgende week.